Maar voordat ons nou by Libby Fortuin gaan kuier, luister ons net gou eers na van haar stories. Dis het ons musiek TV gehad. So die groot mense het gekom saans en dan sit jy om die vuur, dan vertel hulle vir jou stories. Die man se storie werk so. Hier by ons glo ons op 'n Sondag werk hy nie. En die tannie en die oom bly op 'n plaas en hulle besluit, hulle wil gaan hout haal die Sondag. En hulle klim op die wa en hulle ry. En hulle het nou lekker gekuier tot skemer toe in die veld en gekom ry terug huis toe. En toe die volman net mooi uitkom bok aan die kop se rand, toe kom die donkiekar verby. En toe gryp die man en die vrou, op die donkiekar met donkies en al. So as jy sans kyk as die man vol is, dan sal jy die donkiekar sien. Met die tannie en die oupa op die donkiekar. So hier by ons werk as jy op 'n Sondag nie. Dis 'n rustdag. Nou in die Kammiesberge is daar baie mites. Een van die mites daar is die waterslang. Nou daar waar ek groot geraak het op die plaas op springwater, is 'n varswaterput. As daar vreemde mense kom om die water te kom put, dan verdwyn die water. Want die waterslang weet onmiddellik hier is volksvreemde mense. So dan kry jy nie water nie. En dan saans, dan wei die waterslang daar by die berg langs. Hy het so groot lig bok in sy kop. Dan moet jy makken in die huis wees. Want dan mag jy nie meer op die straat wees. As jy 'n moesie het, mag jy nie naby 'n water kom nie. Die waterslang vat 'n mes met 'n moesie. Nou so 'n paar jaar gelede het 'n niggie van my se seun verdrink in Vredendal se see. En hy het rooi hare gehad met moesies. Hy het iemand gaan help uit die water uit wat verdrink het. Daar was so 'n maal kolk in die water en hy help die persoon uit en hy bring hom land toe. En hy gaan weer in. Nooit is die kind gekry nie. Plus minus 5 jaar daarna spoel die seun uit op die strand. Net soos die kind gelyk het toe hy die dag verdrink het. Rooi hare, moesies in die gesig. Net die gedeelte seker waar hy gelê het, was het so effens afgeskuur by sy sy, by die wang en by die arm en by die sy. En die groot mense van die Kammiesberge het gesê, die waterslang het die kind gevat. Hulle het so mooi vir die mense gesê, moenie daai kind water toe vat nie. Daai kind sal verdrink. En na ons daai storie gehoor het, kom ons die sommer by 'n water. As hy erg woel en dit lyk hy kom so na die wal toe, dan's daar iemand met 'n moesie. So julle wat moesies het, bly weg van die water af. Die Kammiesberg se waterslang is 'n werklikheid, nie 'n mite nie.